So ons praat nogal baie oor vegans en vegetarians. En daar's nie 'n spesifieke bootcamp wat ons doen oor vegetarian of vegans nie. Maar ons praat gereeld daaroor. Omdat die planttoksines, ons het byvoorbeeld nou in die bloedgroep bootcamp oor die planttoksines gepraat. So byvoorbeeld lektine, wat natuurlik baie is in die vegan dieet. As jy byvoorbeeld gaan kyk na boontjies, spesifiek grondboontjies, daar's 'n studie wat hulle gedoen het en hulle het gevind dat die lektine, wat plantverdedigingsmeganismes is van die grondboontjies, binne in menslike bloed gevind is, binne in die are. Ja. So dit kan deurgaan deur die darmwand met intestinale deurlaatbaarheid. So definitief iets om in gedagte te hou. Maar ons praat gereeld daaroor. So die bootcamps is op Google Meet. En die coaching is op WhatsApp video call. WhatsApp my.